Ek is Verlien. En hallo, ek is Marcus en hierdie is Anton. Ons leraarspan wil jou graag 'n ongelooflike geseënde 2020 toewens. Ja, aan die begin van die jaar is daar altyd 'n klomp goed wat by ons gemeente gebeur, so hierdie video kan jou dalk net help. So as jy hierdie video kyk, is jy al 'n rukkie deel van ons gemeente of jy het nou besluit om hier by ons in te skakel. Ons wil graag hê jy moet presies weet waar en wanneer alles begin. Hierdie Sondag die 19de Januarie is ons oggenddiens soos gewoonlik weer 9:00. Maar kom maar vroeg want is altyd 'n vol diens hier aan die begin van die jaar. Saam met dit begin die Jipkies registrasie al van 8:00 af in die saal. Hierdie jaar se registrasiefooi is R150 en is vir alle laerskoolkinders van graad R tot graad 6. En die baba en kleuterbediening begin ook hierdie Sondag die 19de. As jy 'n tiener in die huis het of self 'n tiener is, tussen graad 7 en graad 11 begin switch weer hierdie Sondag. Registrasie is van 4:15 af en die kostes is R150. Daarna begin die switchdiens weer 6:00. Maak sommer nou ook vas dat ons die 26ste Januarie ons familiediens het. En daarna is daar 'n kort ouer inligtingsgeleentheid vir alle laerskoolouers. En saam met dit ook die oueraand die aand van 4:15 af vir al die switch ouers. Ons hoop om julle almal hierdie Sondag te sien. Baie sterkte vir jou week.